Baie welkom by die lees van die les vir hierdie week. Kom ons bid saam. Hemelse Vader, baie dankie vir die voorreg om hierdie lessies saam te studeer. Ons wil bid, Vader, asseblief dat U ons insig sal gee, dat ons sal verstaan wat die Gees vir ons wil sê. Ons bid dit in Jesus' naam. Amen. Les 7, 10 tot 16 Augustus, Jesus en die behoeftiges. Sabbatmiddag, geheuteks. Die Gees van die Here is op mij, omdat hij mij gesalf het om die evangelie aan die armes te brengen. Hij het mij gestuur om die wat verbrijzel van hart is te genees, om aan gevangenis vrijlating te verkondig en aan blindes herstel van gezicht, om die wat gebroken is in vrijheid weg te stuur, om die aangename jaar van die Here aan te kondig. Lukas 4 vers 18 en 19. Een van die talle redes vir Jesus se eerste koms was om Godse aard en wese aan die mensdom te toon. Hoe het die Heiland dit gedoen? Deur sy leer, deur sy soendood en deur sy lewe. Met ander woorde, deur sy interaksie met doodgewone mense. Baie van die dinge wat hy gedoen het, het 'n tasbare en teenswoordige verskil in ander se lewens gemaak. Hierdie sy van die Messias se bediening is deur die Ou-testamentiese profete en deur Jesus se moeder Maria voorspel. Jesus het dit self ook tydens sy eerste opgetekende preek voorspel, toe hy sy sending omskryf het in Lukas 4. Wat meer is, die evangelieskrywers het dikwels die taalgebruik van die Ou-testamentiese profete ingespan ter beskrywing van Jesus se doen en late. Op hierdie manier dan kon en kan Jesus se lewe op 'n klinkklare wyse teen die agtergrond van die profetiese tradisie gesien word. 'n Agtergrondprentjie wat die profete se medelee met die arme mense en die onderdruktes duidelik laat deurskemer het. Van meer lewe se godsdienstige leiers het Jesus natuurlik as 'n bedreiging beskou. Onreg en wreedheid het 'n nuwe laagtepunt bereik toe hulle Jesus laat arresteer, onregmatig laat verhoor en daarna laat kruisig het. Deur Jesus se lydingsbeker weet God hoe onreg voel. En deur sy dood het hy presies kom wys hoe aaklig sonde in werklikheid is. Deur sy opstanding het hy egter die goeie en die lewe self as ook verlossing laat triomfeer. Bestudeer hierdie week se les as voorbereiding vir Sabbat 17 Augustus. Sondag 11 Augustus, Maria se loflied. Stel jy dit voor, Maria het net 'n paar dae gelede 'n boodskap van die engel Gabriël ontvang. Tydens die besoek sê hy dat sy die moeder van Jesus, die seun van die Allerhoogste, gaan wees. Sy het nog van niemand daarvan gesê nie, maar nou is sy op pad na Elisabeth, 'n ouer bloedverwant wat self ook op 'n wonderbaarlike wyse swanger geword het en 'n babietjie verwag. In 'n oomblink van geestelike insig besef Elisabeth wat Maria se nuus is, nog voordat Maria behoorlik kan groet. Tesame vier die twee vroue die beloftes en goedheid van die Here. Lees Lukas 1 vers 46 tot 55. Let op die wonderdade waarvoor Maria die Here loof. Dis 'n samenstelling van lof en aanbidding. Sy prys die Here vir wonderwerke wat hy in haar eie lewe verrig het. Want hy, die magtige een, het groot dinge vir my gedoen. Lukas 1:49. As ook vir die wonderwerke wat God onder sy kinders as 'n geheel gedoen het. Hoekom behoort ons lofprysing en aanbidding op God se wonderdade binne persoons- en groepsverband klem te lê? Lukas 1:46 tot 55. En Maria het gesê: "My siel maak die Here groot en my gees is verheug in God, my saligmaker, omdat hy die nederige toestand van sy diensmaagd aangesien het. Want kyk, van nou af sal al die geslagte my salig noem,
want hy wat magtig is, het groot dinge aan my gedoen, en heilig is sy naam. En sy barmhartigheid is van geslag tot geslag vir die wat hom vrees. Hy het hier sy arm krachtige dade gedoen, hoogmoedig is in die gedachte van hulle hart, het hy verstrooi. Maaghebbers het hy van trone afgeruk en nederig is verhoog. Hongerig is het hy met goeie dinge vervul en ryk is met leehande weggestuur. Hy het sy knecht Israel bygestaan, sodat hy aan sy barmhartigheid sou dink, soos hy tot ons vaders gespreek het aan Abraham en sy nageslag tot in ewigheid. Dit is 'n merkwaardige loflied die, wat makkelijk deel van die psalms of die Hebreërse profetiese geskrifte kon wees. Maria is die ene verwondering en dankbaarheid oor Godse wonderdade in haar lewe. Duidelik het sy Gods goedheid eershands ervaar. Toch is Maria wel degelijk bewus van die wydlopendheid van die Godsplan, dat het op haar volk en op die mensdom afgestem is. Volgens Maria is God nie net magtig en prysenswaardig nie, maar ook barmhartig, met 'n besonderse achting vir die nederige, die vertrapte en die armlastige. Die engel was skaars klaar met sy aankondiging, met sy goeie nuus oor haar swangerswording, toe Maria die volgende sing. Hy het prinse onttroon en nederiges verhef, hy het die wat gebrek ly met goeie dinge versadig en die ryke met leehande weggestuur, Lukas 1 vers 52 en 53, Nuwe Lewende Vertaling. Die verhaal oor Jesus se aardse lewe begin ook met sy bekendstelling as heerser. Lees Lukas 1 vers 43, maar nie as die koning van die aardse koninkryk nie. Dan Lukas 1 vers 43, en wat het my oorgekom dat die moeder van my Here na my toe kom? Soos baie kommentators dit al terecht beskryf het, was die koninkryk van God wat Jesus kom inhuldig en vestig het, eintlik 'n soort onderste bo koninkryk. Onderste bo in vergelyking met die typiese maatskaplike rangleer van wêreldse koninkryke. Volgens die Bybel kom die maghebbers en die rykes laaste in Jesus se koninkryk en word die armes en die onderdruktes bevry, versadig en verhef. Die kerk is veronderstel om die beliggaming van Gods koninkryk te wees. Die vraag is net, hoe vaar die kerk met die uitleef van die onderste bo koninkryk wat Maria in haar loflied beskryf het? Wat meer is, hoe kan 'n mens dit uitleef sonder om die maghebbers en rykes totaal uit te skuif? Mense wat immers deur Gods genade net so geregtig op die liefde van Christus is. Maandag 12 Augustus, Jesus se sendingsverklaring. Of dit nou die voorgeskrewe dagstukkie was, en of Jesus doelbewus die boekrol tot daar, Jesaja 61 vers 1 en 2 oopgerol het, weet niemand nie. Die feit dat hierdie verse wel die notas vir sy eerste preek was, is geensins blote toeval nie. Dit is ook geen toeval dat Lukas sy boekstawing van Jesus' openbare bediening met hierdie Bybelverhaal in hoofstuk 4 vers 16 tot 21, die een met die kort preekie waarin Jesus sê, vandag is hierdie skrif van julle ore vervul in vers 21, begin het nie. Dit lyk of Jesus voortsing aan Maria se loflied oor die onderste bo koninkryk, een wat hy dan in sy bediening tot uitvoer bring. Jesus en Lukas wat het oor vertel, gebruik hier die profesie van Jesaja om Jesus se lewensbenadering en sy komende sending te verduidelik. Toch was het ook 'n manier om uitdrukking te gee aan die idees wat Maria 30 jaar van tevore in haar loflied genoem het. Die armes, die wat seer kry, die onderdruktes, al hierdie mense is die fokus en ontvangers van die blye boodskap wat Jesus bring. Jesus het hierdie verse uit Jesaja 61 as sy missieverklaring gebruik. Sy bediening en sending moes beide geestelik en prakties wees,
en hy sou demonstreer dat die geestelike en die praktiese nie onversoenbaar is soos wat baie mense dikwels meen nie. Vir Jesus en sy disippels was die stoffelike en die praktiese versorging van mense in minstens deel van hul geestelike versorging. Lees of vergelyk Lukas 4 vers 16 tot 21 en Lukas 7 vers 18 tot 23. Let op die antwoord wat hy Johannes se disippels gee. Hoekom dink jy het hy so geantwoord? Hoe sal jy soortgelyke vrae oor Jesus se goddelikheid en messiaskap beantwoord? Lukas 4 vers 16 tot 21. Toe kom hy in Nazareth waar hy opgevoed was en soos sy gewoonte was, gaan hy op die Sabbatdag in die sinagoge en staan op om te lees. En die boek van die profeet Jesaja is aan hom oorhandig en toe hy die boek oopmaak, kry hy die plek waar geskrywe is. Die gees van die Here is op my, omdat hy my gesalf het om die evangelie in die armes te bring. Hy het my gestuur om die wat verbrysel van hart is te genees, om aan die gevangenes vrylating te verkondig, en aan blindes herstel van gesig, om die wat gebroken is in vryheid weg te stuur, om die aangename jaar van die Here aan te kondig. En nadat hy die boek toegemaak en aan die dienaar teruggegee het, gaan hy sit, en die oë van almal in die sinagoge was op hom gevestig. Toe begin hy vir hulle te sê, vandag is hierdie skrif in julle ore vervul. En dan Lukas 7 vers 18 tot 23. En die disippels van Johannes het hom van al hierdie dinge berig gebring. En Johannes het sekere twee van sy disippels na hom geroep en hulle na Jesus gestuur en gesê, is u die een wat sou kom of moet ons 'n ander een verwag? En toe die manne by hom kom, sê hulle, Johannes die doper het ons na u gestuur en gesê, is u die een wat sou kom of moet ons 'n ander een verwag? En in dieselfde uur het hy baie mense genees van siektes en kwale en bose geeste en aan baie blindes die gesig geskenk. En Jesus antwoord en sê vir hulle, gaan, vertel aan Johannes wat julle sien en hoor. Blindes sien weer, krepeles loop, melaatses word gereinig, dowes hoor, dooies word opgewek, aan armes word die evangelie verkondig. En salig is elkeen wat aan my nie aanstoot neem nie. Toe Jesus sy disippels uitgestuur het, het hulle dieselfde sending ontvang as wat hy gehad het. Hulle moes die goeie nuus verkondig dat die koninkryk van die hemel naby gekom het, Matteus 10 vers 7. Dan 'n verdere bevel, maak siekes gesond, reinig melaatses, wek dooies op, dryf duivels uit. Julle het dit verniet ontvang, verniet moet julle dit gee in vers 8. Die bediening wat hulle in sy naam moes verrig, moes die waardes en beginsels van Jesus se bediening, as ook die koninkryk waartoe hy die mense geroep het, weerspieël en daaraan uiting gee. By Jesus moes hulle aansluit in sy sending ter opheffing van die agtergeblewende, diegene wat gering geskat is en die wat verlore was. En dan die vraag hieronder vir die dag. Hoe balanseer 'n mens hierdie opheffingswerk met die allerbelangrike verkondiging van die drie engel boodskap aan 'n verlore gaande wêreld? Hoekom moet alles wat ons doen op een of ander manier met die verkondiging van die teenswoordige waarheid verband hou? Dinsdag 13 Augustus. Jesus bied genesing. Die evangelie is deurspek van stories wat toon hoe dat Jesus wonderwerke verrig het, veral om siek mense te genees. Soos Jesaja tereg voorspel het, het Jesus die blindes genees en ook siek mense uit die kettings van siekte, soms jarelange siekte, bevry. Lees byvoorbeeld Markus 5 vers 24 tot 34 en Johannes 5 vers 1 tot 15. Markus 5 vers 24 tot 34 gaan oor die vrou wat vir 12 jaar in bloedvloeiing gelei het en Jesus haar genees het en Johannes 5
vers 1 tot 15 gaan oor die man wat 38 jaar siek was, bedleend was en Jesus hom by die bed van Bethesda genees het. Ons lees verder. Toch het hy ook meer as dit gedoen. Hy het die verlamdes laat loop, die melaatses genees, en nie net deur die spreek van 'n woord nie, maar ook deur die aanraking van die sogenaamde onreines. Hy het demone gekonfronteer wat mense verstandelik en lichamelijk beset het, en hy het selfs mense uit die dood opgewek. Het Jesus boonop hierdie wonderwerke gedoen ten einde 'n skare te trek, of om die twyfelaars en kritisie van sy goddelike krag te oortuig? Hierdie bykomende redes maak toch sin, nie waar nie. Nietemin was dit nie altyd die geval nie. Inteendeel, Jesus het dikwels die geneesde persoon aangesê om liever nie daaroor te praat nie. Toch was dit waarskynlik onafwendbaar dat sulke mense nie Jesus se instruksie sou volg nie en dat hulle wel ander daarvan sou vertel. Al wat Jesus met daardie versoeke stilswye wou regkry, was om 'n belangrike punt thuis te bring, namelijk dat sy wonderwerke oor meer as net die skouspel agtergegaan. Die ware doel, die einddoel van hierdie wonderwerke was natuurlik om verlossing in Christus aan die mens te bring. Die wonderbaarlike genesings was boonop 'n uitdrukking van Jesus se medelee. Let op Matteus se woorde oor die gebeure in aanloop tot die voeding van die 5000. Toe hy uit die skei klim, het hy die groot menigte mense daar gesien. Hy het hulle innig jammer gekry en die siekes onder hulle gesond gemaak. Matteus 14 vers 14 Nuwe Afrikaanse Bybel. Daardie siek mense se pyn was sy pyn, en daarom het hy sy bes gedoen om almal wat hy teëgekom het te help en op te hef. Lees Jesaja se profesie in Matteus 12 vers 15 tot 21. Jesaja en Matteus het besef dat die Messias se wonderwerke oor meer as net die genesing van 'n klomp of selfs van honderde siek mense sou gaan en gegaan het. Hoe gee hulle dit te kenne? Matteus 12 vers 15 tot 21. Toe Jesus dit bemerk, het hy daar vandaan weggegaan en 'n groot menigte het hom gevolg en hy het hulle almal gesond gemaak en hulle 'n streng bevel gegee dat hulle hom nie bekend moes maak nie, sodat vervul sou word die woord wat gespreek is deur Jesaja die profeet. Kyk, my kneg wat ek uitverkies het, my geliefde in wie my siele welbehaag het, ek sal my gees op hom lê, en hy sal aan die nasies die reg aankondig. Hy sal nie twis of uitroep nie, en niemand sal sy stem op die straat hoor nie. 'N geknakte riet sal hy nooit verbreek nie, en 'n lampput wat rook sal hy nie uitblus nie, totdat hy die reg tot oorwinning uitbring, en op sy naam sal die heidene hoop. Ek lees nou uit 'n gedeelte uit Ellen G. White, The Desire of Ages, bladsy 406, en daar staan, elke wonderwerk wat Christus gedoen het, was 'n teken van sy goddelikheid. Hy het presies gedoen wat die profete gesê het, die Messias sou doen. Toch het Jesus se aktiewe medelee die fariseërs absoluut dwars in die krop gesteek. Menslike leiding het die Joodse leiers koud gelaat. In baie gevalle is die ongesteldhede waarvan Christus die mense genees het, deur die leiers se selfsug en onderdrukkende praktyke veroorsaak. En daarom was hulle geneig om Jesus se wonderwerke as 'n stille teregwysing te sien. Weer, dit was Ellen G. White, The Desire of Ages, bladsy 406. Jesus se wonderbaarlike genesing was dade van barmhartigheid en geregtigheid. Toch eindig Jesus se wonderwerke nie net by die liggaamlike en psigiese genesing van siek mense nie. Op die keperskou het al sy wonderwerke 'n hoër doel gehad, naamlik om mense na die ewige lewe te lei. Lees Johannes 17 vers 3. Johannes 17 vers 3. En dit is die ewige lewe, dat hulle U ken, die enige waaragtige God en Jesus Christus wat U gestuur het.
Woensdag 14 Augustus, die reiniging van die tempel. Wanneer een mens die evangelieskrywerse verhalen oor Jesus lees, is het dikwijls Jesus' zachtheid wat de mens aangryp. Sy omgee vir siek mense en vir kinders, sy storiekies oor die soeke na mense wat verloren is, en sy woorde oor die koninkryk van God. Dit is dalk die rede hoekom ander grepe uit Jesus' lewe een mens half onkant betrap. Die waarin hy mag en mening uitvaar, vooral teen die destijdse godsdienstige leiers en partij van hulle praktijke. Lees Matteus 12 vers 12 tot 16, Markus 11 vers 15 tot 19, Lukas 19 vers 45 tot 48 en Johannes 2 vers 13 tot 17. Is dit noemenswaardig dat variaties van hierdie verhaal in elk van die vier evangelies verskyn? Matteus 21 vers 12 tot 16 en Jesus het in die tempel van God ingegaan en allemaal wat in die tempel verkoop en koop, uitgejaag in die tafels van die wisselaars en die stoelen van die duiveverkopers omgegooi. En hy sê vir hulle daar is geskrywe, my huis moet een huis van gebed genoem word, maar julle het het een roversspelonk gemaakt. En daar het blindes en krepeles na hom gekom in die tempel en hy het hulle gezond gemaakt. En toe die owerpriesters en die skrifgeleerders die wonderwerke sien wat hy gedoen het, en die kinders wat in die tempel uitgeroep en sê, Hosana vir die seun van David, was hulle verontwaardig, en sê vir hom, hoor u wat hulle daar sê? En Jesus antwoord hulle, ja, het julle nooit gelees, uit die mond van kinders en suigelinge, het u vir u lof berei nie? Markus 11 vers 15 tot 19, en hulle het in Jerusalem gekom, en toe Jesus in die tempel ingaan, begin hy om die wat in die tempel verkoop en koop uit te jag, en die tafels van die geldwisselaars en die stoelen van die duiveverkopers het hy omgegooi, en hy het niemand toegelaat om enige voorwerp deur die tempel te dra nie. Hy het geleer en vir hulle gesê, is daar nie geskrywe, my huis moet een huis van gebed genoem word vir al die nasies nie, maar julle het het roversspelonk gemaakt. En die skrifgeleerders en die owerpriesters het het gehoor en gesoek hoe hulle hom kon ombring, want hulle was bang vir hom, omdat die hele skare versla was oor sy leer, en toe het laat word, het hy uitgegaan buitenkant die stad. En dan Lukas 19 vers 45 tot 48, en toe hy in die tempel ingegaan het, begin hy die wat daarin verkoop en koop uit te jag, en hy sê vir hulle, daar is geskrywe, my huis is een huis van gebed, maar julle het het een roversspelonk gemaakt. En elke dag was hy bezig om in die tempel te leer, en die owerpriesters en die skrifgeleerders en die vernaamstes van die volk het probeer om hom om te bring. En hulle het niks gevind wat hulle kon doen nie, want die hele volk het hom aangehang en na hom geluister. En dan Johannes 2 vers 13 tot 17, en die Pasga van die Jode was nabij, en Jesus het opgestaan na Jerusalem, opgegaan na Jerusalem, en hy het in die tempel gevind die wat beeste en skape en duive verkoop, en die geldwisselaars wat daar sit, en hy het een sweep van touwkies gemaakt, en allemaal uit die tempel uitgedrywe, ook die skape en die beeste en die kleingeld van die wisselaars, het hy uitgegooi en hulle tafels omgekeer, en vir die duive verkopers het hy gesê, neem daar die dinge hier weg, moet nie die huis van my vader een handelshuis maak nie. En sy disciples het onthou dat daar geskrywe is, die ywer vir u huis het my verteer. Dit is geensins verrassend dat hierdie voorval in elk van die vier evangelies opgeteken is nie. Dit is die ene drama, aksie en passie. Die doel waarvoor die tempel hier gebruik is en die vervanging van die ware aanbidding met die verkoop van offerdiere het Jesus duidelik gepla. Al die verhewe dinge wat daar die offers moes versinnebeeld, sy komende soendood ten bate van die mensdom, is vertrap. Hierdie direkte optrede sluit mooi aan by die Hebreëse profete traditie. Dit blyk uit die woorde van Jesus, of selfs die evangelieskrywers, waar hulle vir Jesaja, Jeremia of die psalmdigter aanhaal, om bepaalde gebeurtenisse in hierdie spesifieke Bybelverhaal toe te lig. Boonop het die mense vir Jesus as 'n profeet
beskou. Lees Matteus 21 vers 11. Matteus 21 vers 11 sê, en die skare sê, dit is Jesus, die profeet van Nazareth in Galilea. En een mens sien dan ook, hoe dat hulle na die uitgooi van die handelaars en geldwisselaars, na die binnenhof van die tempel terugkeer, om daar genezing en lering bij Jesus te ontvang. Jesus het dus op die mense gefokus. Door sy aanraking is hulle heel gemaakt, en door die aanhoor van sy leer, is hoop vir hul harte gebore. Die godsdienstige leiers het Jesus ook as profeet erken, een wat hul mag bedreig en die bestaande maatskaplike orde in gevaar gestel het, met die gevolg dat hulle saam gesweer het om hom om die lewe te bring, net soos hul voorgangers in die voorafgaande eeuwe met die profete van ouds gemaak het. Let op die contrast tussen die leiers en die mense in Lukas 19 vers 47 en 48, dan Lukas 19 vers 47 en 48, en elke dag was hy bezig om in die tempel te leer, en die overpriesters en die skrifgeleerdes en die vernaamstes van die volk het probeer om hom om te bring, en hulle het niks gevind wat hulle kon doen nie, want die hele volk het hom aangehang en na hom geluister. Dan ons vraag hier onder by die dag, Jesus moes ingryp om die tempel te reinig. Hoe kan ons as lidmate ons deel doen om te verseker dat ons plaaslike gemeentes nie sulke ingrypings benodig nie? Hoe kan ons ontheild liggende invloede in die gemeente vermy? Meer spesifiek, teen watter invloede moet ons waak? Donderdag, 15 Augustus, die kruis van Christus. Die feit dat God een God is wat op die noodkrete van die armlastige en die onderdrukte agslaan, is besonder vertroostend. Dat God ook een God is wat door sy seun die grofste vorm van onmenslikheid, onderdrukking en ongeregtigheid beleef en deurgemaak het, skreeu echter ten hemele. Ten spyte van al die medelye en goedheid wat Jesus gedurende sy aardse sending en bediening aan ander betoon het, verloor hy sy lewe vanweë jaloesie, haat en onreg. Dit begin by sy benoude gebede in Getsemane. Dan is daar sy inhegtenisneming en die geknoeide verhore, as ook die marteling en bespotting, en dan sy kruisiging en dood. Deur al hierdie dinge heen, was dit net een vlaag pyn, wreedheid, boosheid en onderdrukkende magsvertoon op die ander. Om alles te kroon het een mens die skrille kontras van die leidende partij sy onskuld, sy vlekkeloosheid en goedheid. Maar hy het homself verneder deur die gestalte van een slaaf aan te neem en aan mense gelijk te word. En toe hy as mens verskyn het, het hy homself verder verneder. Hy was gehoorsaam tot die dood toe, ja, die dood aan die kruis. Filippense 2 vers 7 en 8. Die ontvouwende verlossingsverhaal is een bril waardeur een mens die pracht van Jesus' soenoffer terwille van die mensdom duideliker kan sien. Toch moet ons nie die wreedheid van sy leiding en die omvang van die onreg wat hom aangedoen is, miskyk nie. Lees Jesaja 53 vers 3 tot 6. Wat sê dit vir ons oor die dinge wat met Jesus gebeur het? Oor die onskuldige wat vir die skuldiges moes ly? Hoe helpt het ons om sy leiding terwille van ons beter te verstaan? Jesaja 53 vers 3 tot 6. Hy was veracht en deur die mense verlaat, een man van smarte en bekend met krankheid, ja, soos een vir wie een mens jou gelaat verberg. Hy was veracht en ons het hom nie geag nie. Nogtans het hy ons krankhede op hom geneem en ons smarte, die het hy gedra, maar ons het hom gehou vir een wat geplaag, deur God geslaan en verdruk was. Maar hy is terwille van ons oortredinge deurboor, terwille van ons ongeregtighede sy verbrysel. Die straf wat vir ons die vrede aanbring, was op hom, en deur sy wonde het daar vir ons genesing gekom. Ons allemaal het gedwaal soos skape.
Ons het elkeen sy eie pad geloop, maar die Here het die ongeregtigheid van ons allemaal op hom laat neerkom. Deur sy seun weet God hoe het voel om een slagoffer van ongeregtigheid en die bose te wees. Die terechtstelling van een onskuldige man skreeuw ten hemele, hoeveel te meer die moord op God. God het so sterk met ons gebroken en gevallen menswees geïdentificeerd, dat ons niet aan sy empathie, medelije en trouw kan twyfel nie. Want ons het nie een hoëpriester wat nie met ons swakhede medelije kan hê nie, maar een wat in alle opsigte versoek is, net soos ons, maar sonder sonde. Hebreërs 4 vers 15. Wat de openbaring van Godse karakter is dit net nie. Die kruis, Godse goeie nuus aan die mensdom, is iets waar die verstand te boven gaan. En dan die vraag onder by donderdag. In alles wat ons vir die Here doen, vooral in ons uitreik werk onder die behoeftiges, moet die dood van Christus als ons groot plaasvervanger voorrang geniet. Dit moet altijd die middelpunt van ons zending en levensdoel wees. En nie net vir onszelf nie, maar ook ter wille van diegene wat ons help. Hoe gemaak om dit te bewerkstellig? Vrijdag 16 Augustus. Vir verdere studie, lees Ellen G. White In the Footsteps of the Master op bladzij 117 tot 124 in Welfare Ministry en Days of Ministry. Op bladzij 29 tot 50 in The Ministry of Healing, as ook The Temple Cleansed Again op bladzij 589 tot 600. En in Pilate's Judgment Hall op bladzij 723 tot 740 in The Desire of Ages. Dan haal ik aan uit The Great Controversy, bladzij 539 en 540 die volgende. In sy woord gee God ons klinkklare bewijse dat diegene wat sy wet veronachtzaam gestraf sal word. Die wat hulle geweten sis met die idee dat hy te barmhartig is om sy oordele oor die sondaar te bring, hoef net na Golgotha te kyk. Die dood van die vlekkelose seun van God getuig dat die loon van die sonde inderdaad die dood is, dat elke oortreding van Godse wet sy regmatige straf het. Die sondelose Christus het in die plek van die mens sonde geword. Hy het die skuldlas van ons oortredings een van die Vader wat ander kant toe kyk, verdier, totdat sy hart eers vergierlik en toe letterlik ingegee het. Hierdie vreeslike opoffering was sodat sondaars gered kan word. Die mens kan op geen ander manier die sondestraf ontkom nie. Wat meer is, elkeen wat weier om die versoening wat so duur gekoop is, deelagtig te word, sal self die skuldlas en straf vir hulle oortredings moet dra. Vraag vir bespreking. Lees die Ellen G. White aanhaling hierbo. Bespreek die realiteit van die onreg wat Christus aangedoen is. Hy wat as onskuldige ter wille van die skuldige die sonnebok gemaakt is. Hoekom is het so belangrik om hierdie deurslaggewende waarheid deurgans voor oë te hou? En dan vraag 2. Jesus het hom nooit vir politieke hervorming beywer ten einde sy soort koninkryk tot stand te bring nie. Die geskiedenis is per slot van rekening besaai met mense se tragiese pogings tot transformatie met behulp van geweld en onderdrukking, en dit om verligting vir die vertraptes en die onderdrukkers te bring. Al wat dikwels daarmee bereik word, is die vervanging van een type onderdrukker met 'n ander. Nietemin kan en behoort Christene met hul landese regering saam te werk, ten einde die vertraptes te help, maar nie met behulp van politiek nie. Die vraag is net, hoe doen een mens dit sonder om in politiek vas verstrengel te raak? Vraag 3. Dink 'n bietjie daaraan. Die verlossingsplan behels so baie dinge. Jesus, die toonbeeld van reg en geregtigheid, kom sterwe vir die mens wat so graag onreg laat geskied, en hy doen dit vir jou en vir my.
Hoekom behoort Christus se groot opoffering ter wille van die mens, van ons nieuwe mense in hom te maak? En dan die weekse opsomming. In die evangelies word Jesus' bediening met behulp van die Ou Testamentiese profete se geskrifte bekendgestel en toegelig. Goeie nuus aan die armes, vryheid aan die onderdruktes en genesing aan die gebrokenes, lichaam en gees, is alles kenmerke van die lang verwagte Messias, dinge wat Jesus uiteindelik in sy bediening uitgeleef het. Toch het Jesus met sy kruisdood ook die toppunt van ongeregtigheid belewe, totdat hy uiteindelik al die gruwels van onsondigheid en onmenslikheid oorwin het. Danksy sy onregmatige dood, sy soendood ten bate van die mens, het ons vergifnis van sonde en kan ons nou die beloofde ewige lewe tegemoet gaan. Kom ons sluit af met gebed. Hemelse Vader, baie dankie vir hierdie lesies, waarin ons so baie kan leer. Ons bid die Here asseblief dat dit wat ons hierdie week geleer het, dat U dit op ons harte sal skrywe. Ons Verlosser wat vir ons gesterf het op die kruis, wat vir ons 'n voorbeeld was, wat die hemel verlaat het, aarde toe gekom het. Hemelse Vader, ons kan nooit genoeg dankie sê vir wat U vir ons opgeoffer het nie. Dankie Here Jesus, dat U ons so lief het. Plant asseblief U karakter in ons harte, sodat ons elke dag meer en meer soos ons heiland sal word. Ons bid dit asseblief in Jesus se naam. Amen.